Ek is in September en ek is 'n tweedejaars voltydse student by die Kaapse Skiereilandse Universiteit van Tegnologie, beter bekend as CPUT. Sonder taal kan jy nie met mense praat of hulle verstaan nie. Jy kan nie deel in hulle hoop en hulle aspirasies nie, of hulle geskiedenis verstaan, of hulle poesie waardeer, of hulle liedere geniet nie. Dit was die woorde van Wijlen Nelson Mandela. En sedert 1994 het ons land Suid-Afrika aansienlike veranderinge ondergaan. Afrikaans is 'n taal wat floreer dag na dag en dis ook 'n diverse taal. Alhoewel Suid-Afrika 'n land is van meertaligheid, bestaan die persepsie nog steeds dat Afrikaans 'n taal is wat uit die apartheidsera ontstaan het en wat veral gebruik word deur diegene wat 'n agterstand het wat veroorsaak was deur die apartheid. Gegee Suid-Afrika se diversiteit, omdat Suid-Afrika 'n diverse land is, word taal dwars oor die land beskou as 'n instrument van bemagtiging. Afrikaans het die rykheid van verskillende tonge waarin gepraat word met interessante uitdrukkings. Dit maak Afrikaans 'n besonderse taal, sowel as 'n moderne taal. Ek het 'n plattelandse tongval, maar tog bly ek Afrikaans sprekende Suid-Afrikaner, want Afrikaans leef binne en rondom my. As 'n taal sterf, sterf daar 'n manier om die wêreld te begryp, en tog is dit presies wat Afrikaans is. 'n Manier om te begryp wat werklik in die wêreld gebeur. Die toekoms van Afrikaans lê in my en jou hande. Afrikaans is 'n taal vir almal.